Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Dinsdag, die 7de November 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel verskeie koerante weer eens net kortliks. En ons hoofopskrif vandag is Kaptein eis 8 miljoen rand van SAPD. Die voorblad van die beeld. Diefstal by Pala, 2 in arrest. Hy roep diplomate, Israel kry opstopper van SA af. Proteas moet op Shell sy nommer druk. Sam Kane geskoors vir WB Duitslag op Jesse Kriel. Voorblad van die burger. Rassiese plan vir 2043 se wêreldbeker op bladsy 10. Skoolseun Boker 205 van 76 bale in T20 wedstryd. Vioolsdrif moord rokgroep ook na plaas genooi. Optrede teen ambassade geëis, SA roep diplomate terug uit Israel. Twee vandag in hof oor diefstal van dollars by Pala Pala. Voorblad van die Volksblad. Proteas kan maar op Shell sy nommer druk. Suid-Afrika roep diplomate in Israel. Paak jou witte brood saam met die bokke. Universiteitshospitaal masjiene word nie herstel nie. Polisiekaptein en gesin eis meer as 8 miljoen rand. 'N polisieman wat vroeër na 'n vigilante aanval in Parys aangekla en daarna vrygespreek is, het 'n eis van meer as 7 miljoen rand teen die minister van polisie, die direkteur van openbare vervolging en twee polisiebeamptes ingestel na sy beweerde onregmatige inhegtenisneming, aanhouding en kwaadwillige vervolging weens die dood van twee plaaswerkers. Prinsloose inhegtenisneming het gevolg na 'n voorval op 6 Januarie 2016 buite Parys, toe Samuel Chikaza en Simon Jubeba so ernstig aangerand is dat hulle dood is. Regter Corney van Sail het hom op 8 Mei 2020 vrygespreek. Leidens die hofstukke eis Prinsloo onder meer 5 miljoen rand vir algemene skade, 250 000 rand vir toekomstige mediese uitgawes, 1 miljoen rand om regskoste te dek, 660 000 rand vir toekomstige verlies aan inkomste en 360 000 rand vir vorige verlies aan inkomste omdat hy in onderskeidelik 2017, 2019 en 2021 outomaties weens sy inhegtenisneming en vervolging vir bevordering oorgesien is en daarom nie in aanmerking gekom het om tot onderskeidelik luitenant-kolonel en brigadier bevorder te word nie. Suid-Afrika se standpunt oor die oorlog tussen Oekraïne en Rusland is reg bewys omdat hy nou een van die weinig plekke ter wêreld is wat met albei lande kan praat. Dit was die mening van Dr. Naledi Pandor, minister vir internasionale betrekkinge en samewerking, toe sy Dmytro Kuleba, haar Oekraïense ambtsgenoot, gister in Pretoria ontvang het. Drie baie belangrike lewensondersteunende masjiene staan glo al maande buite werking in die Universitas Akademiese Hospitaal in Bloemfontein. Die staat weier glo om die angiograafmasjiene te laat herstel. Dit beteken die lewe van pasiënte wat in die hospitaal vir behandeling kom, kan in gevaar gestel word. Dit is een van die verskeie klagtes wat ontvang is oor die dienste by hierdie hospitaal. Die drie masjiene wat al drie van jaar gebreek het, kos net so wat 25 miljoen rand tot 30 miljoen rand. Dit sou vir 4 miljoen rand tot 7 miljoen rand herstel kon word. Ingeligte sê iets maak nie sin nie en daar is selfs bewering van korrupsie betrokke. Drie mans het sondagoggend in die Vrystaat verdrink nadat een van hulle beheer verloor het oor die bakkie waarin hulle gery het. Die bakkie, 'n Toyota Hilux, het van die Magrita Prinsloo brug af in die Wilgerivier geval, soos sy sergeant Josephine Rani, die polisiewoordvoerder. Sy sê die drie mans, Ramokometsi Lazarus Titi, Prins Mako en Manny Mofokeng, was vermoedelik op pad van Frankfurt na Oranjewil in die Vrystaat. Die polisie het die lyke sondag uit die water gehaal. Sergeant Rani sê die polisie ondersoek tans hierdie voorval. 'N Pa van Senekal is in hegtenis geneem, nadat hy na bewering sy 5-jarige dogtertjie aangerand en van haar voortande uitgeslaan het. Die 34-jarige man is in die Landdroshof in Senekal aangekla van aanranding met die doel om ernstig te beseer, soos die AO Mako Mopiring, die polisiewoordvoerder. Mopiring sê die kind is vir behandeling in die plaaslike hospitaal opgeneem. Die pa se naam word nie bekend gemaak nie, om die identiteit van die kind te beskerm.
President Cyril Ramaphosa het die ontplooiing van 880 soldate om Eskom kragstasies in samenwerking met die SAPD te beskerm tot einde maart volgende jaar verleng. Hy het in mei vanjaar die parlement in 'n brief in kennis gestel dat die soldate se ontplooiing tot 14 Oktober verleng gaan word. Inwoners en sakeondernemings in die Witsdorp het gisteroggend nog geskare om herstelwerk te verrig nadat 'n haalstorm oor die naweek groot skare aangerig het. Tuine is verwoes, bome ontwortel en talle motors se ruite is daarmee heen. Op Andri Skenkslie se plaas Oorlogspoort is 270 ooie en hulle lammers bloedkolle geslaan. Sjaal Prinsloo, wat 17 jaar oud is, graad 11 leerling aan die Hoërskool Centurion, het verlede maand in 'n T20 wedstryd teen die Sutherland High School in die Noord-Kaap as lid van die skool se eerste span 205 onoorwonde lopies met 76 balle geslaan. Dis die hoogste telling wat die skool se eerste span nog behaal het. Ek en my broer het saamgewerk sodat ek die 200 tal kan kry. Dit was 'n lekker gevoel om saam met hom te kon kaal. Sê Sjaal, baie geluk aan die speler. Die skuif van een kampioen, die NWI Arende, na 'n ander kampioen, die Cheetahs, is nog 'n trekkie na sy groot droom om eendag vir die Springbokke te speel. So sê die Cheetahs se jongste haker aanwins, Winnen Paulo, wat vanjaar kookwater vir die C4 in die Arende waar sy beker reeds was. Paulo, wat 22 jaar oud is, het 12-3 gedruk, wat 2 in die eindstryd teen die Aantjies ingesluit het. Die Indiërs het een hengse span, baie goed gebalanseerd en hoogsvaardig. Dit is nou maar eenmaal so. Hulle het elke wedstryd gewen en boonop goed gewen. Dog moet jy glo, as jou span se plan op die dag uitgevoer word, staan jy 'n kans, het Rob Walter, Protea Breyer sonoggend in Kolkata gesê, nadat India sy span met 243 lopies afgemaai het. Dit is die Proteas se grootste nederlaag tot nou toe nog in die eendag formaat. Die loosing beteken in groter prentjie, egter nie veel nie. Suid-Afrika het reeds vir die half eindronde gekwalifiseer. Daar is gister sout in die diep wonde van die All Black kaptein Sam Kane gevryf met 'n skorsing vir sy gevaarlike duikslag op die Springbok senter Jesse Creel in die wêreldbeker eindstryd in Parys. Kane het aanvaar dat hy hom aan 'n ongeoorloofde spel skuldig gemaak het, maar het betwis dat die voorvaller rooi kaart geregverdig het. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkew for you, jy kan vir Diana Susan by 082-390-3339 kontak, hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerbrug vir die streek, Johannesburg 1220, Vereniging 1321, Sasselburg 1419, Kroonstad 1420, Bethlehem 1116, Welkom 1622, Bloemfontein 1524, Voorsmith 1427, Bakley Oos 822, Allemanoord 1225, Koolsberg 1124, De Aar 1326, Victoria West 1324, Appington 1428, Posmasburg 1427, Mbobela 1628, Messina 2234, Springbok 922, Calvinia 621, Sutherland 319, Kaapstad 1420, Beaufort West 1324, Oudtshoorn 1325, Karoo 1224, Graaf-Reinet 1225, Oslondum 1521, Durban 1822 grade Celsius. Ons sakenies vir die dag, die rand verhandel teen R18.29 teenoor Amerikaanse dollar. Een euro kost R19.56, een pond kost R22.66, goud kost €1,983 per fyn ons. Brent olie se prys het gesak en kost $86.13 per vat. Dis al vir vandag, onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. Aangename dag vir julle.